offend you. I can only get pieces and not mix the same. When I think of two cents, I can get a little bit of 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 When I see her two and I let her back, and I'll send the king into a cup and vir 80 jaar, so ek moet vanavond ook hier wees, al moet ek nou de bicycle rij aan te doen, maar hier gaan ek ook maar een voortreffelijke vrou kan vir baie mense koelte aanbied dan gaan hy verder en hy sê waarmee kan hy dan verder vir hy sê, dat is soos een vrou wat zeer deegvat en inwerk in die meel so dat hy hele meel Hy is deur dronge met die seer. Wanneer die mens na brood kyk, sien die mens die seer deur. Stem jy saam? Ons sien die seer deur, maar ons weet is daar. En dit het die alle jare in die rol vervul aan Koopman se sy. Hy was op die voorgrond, hy was net aan die agtergrond, maar hy die rol vervul.